My boerenpatent is 'n pampoenplanter wat ek met 'n trekker kan werk. Nêrens in die wêreld bestaan 'n pampoenplanter wat met 'n trekker kan geplant word. Mooi nie. Ons vorige patent het ons een ry gehad wat mes 6 voet rye plant, maar die sekere kultivaars kry mens wil mens bietjie verder plant mens nader dan mors mens op 1 voet afkry. Toe ontwerp ons 'n 2 ry wat mens 2 rytjies onder die spoorplant, dan die put af kan een verre ry. Hoe werk is een man se dier, ander man se daar, hulle pak spesies die putte in, hulle is nie probleem, plant draai starig, om draai meer dan vannacht, met die vloegtijd om het in te pak. Wat gebeur is, die plant die putte allemaal die selle afkant, die selle diepte.